Goeienaand en baie welkom by hierdie opname van ons erediens van Pinkster 2021. Ons is by die derde van ons themas op ons reis deur die boek van Exodus. En ons thema hierdie jaar, God sien en God verstaan. Kom ek begin vir ons deur saam te lees uit Psalm 8. Kom ons luister na hierdie mooi psalm. Here ons Heer, hoe magtig is U naam oor die hele aarde. U wat U luister bo die hemelruim vestig. Deur die mond van kleuters en suiglinge het U mag gevestig, vanweë U teenstanders om vyande en vragierige stil te maak. Wanneer ek na U hemelruim kyk, die werk van U vingers, die maan en die sterre wat U gevestig het, wat is 'n mens dan dat U aan hom dink? 'N Mensekind dat U aan hom aandag skenk? U het hom net minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met eer en majesteit gekroon. U laat hom heers oor die werk van U hande. U het alles aan sy voete gestel. Al die klein vee en beeste, ja selfs die diere van die veld, die voëls van die hemel en die visse van die see wat verbytrek op hulle roetes deur die oseane. Here ons Heer, hoe magtig is U naam oor die hele aarde. Mag die Here daar waar jy is vir jou ryklik seën. Mag jy sy vrede en genade in oorvloed beleef. Amen.
Here, as ons nou voor U stil raak, dan is dit met die gebed en die verwachting dat U deur U woord ons sal ontmoet, dat U by ons teenwoordig sal wees. Ja, Here, dat U nabij aan ons sal wees. Amen. Ek lees vanavond vir ons uit verskeie gedeeltes. Die eerste kom uit Exodus hoofstuk 5 vers 1. Hierna het Moses en naar Aaron gegaan en vir die Farao gesê: "So sê die Here, die God van Israël, laat my volk gaan, sodat hulle vir my 'n fees kan hou in die woestyn." Maar die Farao het gesê: "Wie is die Here dat ek na sy stem moet luister om Israël te laat gaan? Ek ken nie die Here nie en Israël sal ek ook nie laat gaan nie." Vers 22. Moses het toe weer na die Here gegaan en gesê: "Maar Heer, waarom behandel U hierdie volk sleg? Waarom het U juist vir my gestuur? Vandat ek by die Farao aangekom het om in U naam te praat, het hy hierdie volk sleg behandel en U het glad nie na U volk gered nie." Die Here het toe vir Moses gesê: "Nou sal jy sien wat ek aan die Farao gaan doen, want gedwing deur 'n sterk hand sal hy julle laat gaan. Ja, gedwing deur 'n sterk hand sal hy hulle uit sy land wegjaag." En dan gaan ons nou hoofstuk 6 vers 3. "Ek het ook my verbond met hulle tot stand gebring om vir hulle die land Kanaan te gee, die land van hulle tydelike verblyf waarin hulle vreemdelinge was. Ek het self ook die gekreun van Israeliete gehoor, hulle wat deur die Egiptenare verplig word om te werk, en ek het aan my verbond gedink. Daarom sê vir Israeliete: Ek is die Here en ek sal julle uitlei weg van die dwangarbeid van Egypte, en ek sal julle verlos van hulle slavenwerk, en ek sal julle loskoop met een uitgestrekte arm en met geweldige oordele. Ek gaan julle as volk vir my neem en ek sal vir julle 'n God wees. Dan sal julle besef dat ek die Here julle God is wat julle uitlei weg van die dwangarbeid van Egypte." En dan lees ons in hoofstuk 7 by vers 3. "Maar ek sal die Farao se hart verhard en my tekens en wondertekens in Egipte land vermeerder. Die Farao sal nie na julle luister nie. En ek sal my hand met geweldige oordele op Egipte lê en my leerafdelings my volk die Israeliete uit Egipte land lei. Die Egiptenare sal besef dat ek die Here is wanneer ek my hand oor Egipte uitstrek en die Israeliete uit hulle midde lei." En dan lees ons ook vers 17. "So sê die Here, hieraan sal jy weet dat ek die Here is. Kyk, ek gaan met die staf wat in my hand is op die water van die Nyl slaan en dit sal in bloed verander." Lees ons hoofstuk 8 vers 10. "Hy het geantwoord: Môre, toe sê Moses, dit sal wees soos u sê, sodat u kan weet dat daar niemand is soos die Here ons God nie." En dan hoofstuk 9 gaan ons lees by vers 13 tot 16. Die Heer het vir Moses gesê: "Staan môreoggend vroeg op en meld jou aan by die Farao en sê vir hom: So sê die Heer, die God van die Hebreërs, laat my volk gaan, sodat hulle my kan sien. Want hierdie keer gaan ek jou met al die plaag in die hart tref, ook jou amptenare en jou mense, sodat jy sal weet dat daar op die hele aarde niemand soos ek is nie. Want ek kon nou al my hand uitgesteek en jou en jou volk met pestsiekte getref het. Jy sou die aarde af verdwyn het. Maar aan die ander kant, om hierdie rede het ek jou staande gehou, om jou my krag te toon, sodat my naam oor die hele aarde verkondig kan word." Ek lees vir ons net tot daar. Ek lees die mooi verhaaltjie van 'n man wat eendag by 'n ou oom gaan sit en gesels het. Dit was 'n liewe ou oom wat so 'n bietjie sy inkomste aangevul het deur grassnyers reg te maak. Dit was ook in die tyd van die eerste maanreise. Op 'n stadium het die ou man so na die man toe oorgeleen en vir hom gevra of hy ook in die koerante gelees het van die ruimtereise, van die maanreise wat plaasgevind het. Die man het dit bevestigend geantwoord en toe leen die oom so half geheimsinnig oor na die man toe en hy sê vir hom: "Jy moet toch nie al die stories van die maanreise glo nie, hoor. Dit is nie waar nie." Die man vra toe vir die oom: "Maar hoekom sê jy dan nou dat dit nie waar kan wees nie?" Die oom antwoord hom toe uit jare se ondervinding en met 'n groot glimlag
van algemene sekerheid op sy gesig. En hy sê vir die man, kyk, ek ken machine. Ek werk elke dag met hulle. Ek weet wat die machine kan doen en wat nie. En is dit nie absoluut waar van ons ook maar nie. Ons weet wat ons weet en ons word moeilik die teendeel bewys. Baie keer kan ons so logisch wees en so logisch dink dat daar nie by ons baie ruimte oorbly vir die verrassende en vir die onbekende nie. Ek onthou as kind toe ek ergens in die hoërskool was, het ek eendag met groot wysheid van die skool af by die huis aangekom. En my pa het hierdie gewoonte gehad om altyd vir my twee vrae te vra. Die eerste vraag was of ek die dag by die skool pak gekry het. En natuurlik het ek enige pakke sla ontken, want dan sou ek nog enige gekry het. Maar die tweede vraag wat hy altyd gevra het, nou wat het jy vandag by die skool geleer? Ek onthou die een betrokke dag was ek gereed vir sy vraag, en toe my vraag wat ek geleer het, toe vertel ek vir hom dat ons in die biologie klas geleer het, dat die mense lengte groei in jou bobene sit. My pa het dadelik gesê, dis nie waar nie, jou lengte groei sit in jou enkels. En hoe ek ook al probeer het, en hoe meer ek probeer het om te oortuig dat ons in die biologie klas geleer het, dat ons lengte groei sit in ons bobene, hoe meer het my pa vir my gesê, dit sit in ons enkels. Op een stadium vraag ek vir hom toe, maar wat is sy bewys daarvoor? En toe sê hy, eenvoudig, as jou ma jou broeke langer maak, waar doen sy dit? By jou bobene of onder by jou enkels? Noodlus om te sê, ek het ook daardie argument verloor. Ek vermoed, dis deel van die groot gevaar van ons wêreld. Ons dink dalk te prakties oor alles. Ons praat byvoorbeeld met een ateïs oor God en hy gaan praktiese wetenskaplike bewyse soek. As jy iets nie kan sien nie en as dit nie sin maak nie, dan glo ons dit baie moeilik. Hoewel baie dinge wat ek deesdae op sosiale media en in die koerante hoor, maak hoegenaamd nie sin nie. En toch glo mense dit vir die waarheid. Dis dalk die verskil tussen geloof en ongeloof. Glo ek wat ek sien, of sien ek wat ek glo? Ons tekstgedeelte vanaand is 'n baie besondere gedeelte in die geskiedenis van Israëlse uittog uit Egipte uit. Ek het die stukke tussenin oopgelos, maar gaan lees gerus die hele hoofstuk 5 tot hoofstuk 9. Dit is daardie aangrypende gedeelte wat gaan oor die 10 plaag. Die farao wat telkens weier om die Israeliete te laat trek uit Egipte, en dan die Here wat die 10 plaag stuur om die farao te oortuig om sy volk te laat gaan. Ons ken hierdie verhaal baie goed. En ons onthou waarskynlik ook die prentjies uit die kinderbybel uit. Maar as 'n mens mooi dink, dan is daar tog ook iets vreemds aan hierdie verhaal. Hoe het hierdie plaag gebeur? Hoe het dit gelyk? Wat het presies gebeur en hoekom het dit gebeur? Een teorie van geleerdes wat hierdie plaag probeer verklaar, wil dit as gewoon natuurverskynsels afmaak. Die teorie loop min of meer soos volg. Hulle sê in 'n sekere tyd van die jaar stoor die Nile rivier hoog op en gaan in vloed as gevolg van die stormreens. En waardeur dan rooi grond en ander stowwe meegevoer word en wat dan 'n rooi kleur aan die Nile rivier se water gee. Dan word dit die eerste plaag. Bloed. Wanneer die rivier dan weer sak, bly daar poele oor wat wemel van paddas. Die tweede plaag. En wat natuurlik ook die broeiplek word vir muggies. Die derde plaag. Na ruk gaan die paddas en visse in die poele dood en die muggies en die steekvliee vermeerder. Die vierde plaag. Die steekvliee versprei allerhande pestsiektes na die vee toe. Die vyfde plaag. En ook natuurlik na mense toe. Die sesde plaag, die sweer. Die reën en die haal, die sewende plaag, in daardie tyd van die jaar was redelik algemeen gewees. En so ook die springkane wat na die reëns uitgebroei het. Die agste plaag. Die duisternis en negende plaag, dalk so 'n bietjie moeiliker om te verklaar, maar dit kon veroorsaak word deur stormwinde en stofstorms wat plaasgevind het. Die dood van die eersgeborenes kan hulle egter nie so eenvoudig verklaar nie.
Hierdie natuurlijke verklaring van die 10 pla klink op die oor af baie mooi en geweldig interessant, maar toch voel een mens dat daar iets aan hierdie verklaring skort en dat daar beslis iets meer achter hierdie verhaal van die 10 pla moet steek. Dit is net te logisch, te natuurlijk en wil die pla net heeltemal te verstaanbaar maak en neem daarmee die wonderwerking van God se mag uit hierdie verhaal uit. Daar is een tweede theorie wat vir my meer sin maak. Daar is geleerdes wat van mening is dat die verhaal van die pla eintlik vir ons iets wil weerspieel van die stryd tussen twee gode. In hierdie geval tussen die God van Israel, die lewende God, en die afgode van Egypte. Eerstens kan al die pla aan Egyptiese gode gekoppel word. So bijvoorbeeld was die Nijlrivier deur die Egyptenare as 'n godheid aanbid, en daarom as die Nijl in bloed verander en ondrinkbaar word, dan word hier die godheid aangeraak. Die vee wat deur die steekvlee en die pestsiekte aangeraak is, het ook een equivalent in die Egyptiese godendom gehad. En so ook was die farao self as 'n god aanbid. En wanneer sy eersgebore seun dan sterf, dan is dit 'n aanslag op die godheid, die farao se lewe self. En daarom, as een mens dan hierdie verhaal lees, dan kom mens agter dat God telkens hierdie pla op die Egyptiese gode self rig. En dat God dan telkens as die oorwinnaar ander kant uitkom. En hierdie les was in die eerste plek vir die farao en vir die Egyptenare bedoel, sodat hulle die Israeliete sou laat gaan, en toe die farao nie wou luister nie, het God hom aan sy eie lyf geraak. Maar daar is ook 'n dieper betekenis hier agter. In die tweede plek moet ons ook verstaan dat die Hebreërs die Israeliete vir plus minus 400 jaar swaar gekry het onder die farao en die Egyptenare. In die tyd het hulle tot God geroep en het daar oorskynlik niks gebeur nie. En die dinge vir hulle eintlik net vererger. En daarom, in terme van ons beeld, was die Egyptiese gode sterker as God. Hierdie pla was dus ook daar om vir die Israeliete te laat besef wie God is. Dat hy die Almagtige is, dat hy die ene is wat wonders kan doen en wat magtiger is as die Egyptiese gode. En dat hulle vir God kan vertrou vir redding en verlossing uit Egypte en ook vir dit wat verder aan vir hulle voorgeleed. Dit is dat daarom nie net die Egyptenaars wat moet besef dat die God van Israel die enigste Here is nie. Nee, Israel self moes dit ook opnuut leer en ontdek. Hulle moes sy mag sien en hulle moes op hom leer vertrou. Een van die grootste ontdekkings wat ons kan maak, is om te ontdek dat God 'n God is, wat nie net die moontlike kan doen nie, maar ook die onmoontlike. Die Oud-Testamentiese teoloog Walter Brueggemann stel dit aangrypend mooi as hy sê, as jy God nog net ken as 'n God wat die moontlike kan doen, dan ken jy hom nog glad nie. Jy ken die God van die Bybel eers, as jy voor hom gaan buig, as die God wat ook die onmoontlike kan doen. Met die pla en al die ander wonderwerke wat God vir Israel op die pad uit Egypte en met die intog in die beloofde land gedoen het, was hy nie net alleen besig om sy volk te red nie, maar was hy in wese besig om vir hulle te wys wie hy is. Dat hy die Almagtige God is, die God van die wonder, die God vir wie die onmoontlike moontlik is. In die Nuwe Testament leer ons natuurlik vir God ook so ken. Reeds met die aankondiging van die geboorte van Jesus byvoorbeeld, hoor ons dit. Wanneer Maria by die engel hoor dat sy gaan swanger word en sy verbaas staan daaroor, wat dit nie moontlik is dat sy kan swanger word nie, dan antwoord die engel haar, niks is vir God onmoontlik. En op grond daarvan sê Maria, ek is tot beskikking van die Here. Hoeveel wonders en genesings het Jesus nie self gedoen nie.
selfs mense uit die dood lewende gemaak. En ook na sy hemelvaart, hoeveel wonderbaarlike dinge lees ons nie van in die geskiedenis van die vroeë kerk en in die lewens van die vroeë Christene nie. En hoeveel wonders hoor ons nie vandag nog van nie. Gebeure waarvan ons niks anders kan sê as dat dit 'n openbaring van God se mag is. En wanneer mense teen alle waarskynlikheid in gesond word. Wanneer mense die verhale hoor van sendeling op die sendingveld by wie die Here op wonderbaarlike maniere voorsien en ingryp in hulle lewens. En waarvan ons in hierdie lewe 'n groter of 'n magtiger wonder hê. Openbaring van God se mag as juis in die kruis van Jesus Christus. Waar God mense sonder mense kom red op die mees onlogiese, onwaarskynlike, maar op die mees wonderbaarlike, liefdevolle manier. Hoekom het hierdie wonders gebeur? En hoekom gebeur dit vandag nog? Ons moet nie vir 'n oomblik dink of dalk so arrogant wees om te dink dat dit net vir ons is nie. Nee, die openbaringe van God se mag is sodat hy daardeur geëer kan word. Dis sodat ons God kan leer ken vir wie hy is. Die Here vir wie die onmoontlike moontlik is. Waarmee worstel jy? Waaroor stry jy? Waaraan ly jy? Israel moes deur plaag en wonderbaarlike verlossingsmomente heen leer, sodat ons ook kan leer vandag. Niks is by God onmoontlik nie. God is groter as enige situasie van ons lewens. God is die almagtige Here van die Here, die koning van alle konings. Geloof vra om God so raak te sien. Geloof vra om op hierdie God te vertrou. Geloof vra om God te erken en te bely as die almagtige. Geloof vra om God toe te laat, om homself aan ons te openbaar vir wie hy is, die almagtige, die lewende God. Vir God is die onmoontlike moontlik. Glo jy dit? Amen.
ons geloof is so klein. En ons leef so dikwels met die beginsel van sien is glo. Terwyl wanneer u jezelf kom openbaar aan ons as die almachtige, die ewige, die alomteenwoordige, alheilige God, dan leer ons u ken juist ook oor wie u is en oor wat u doen. Here, help ons om te glo dat ook in ons eie lewens, maar ook in die wereld, in die wereld wat deur mekaar geword het, in die wereld waar ons deur mekaar voel, in die wereld waarin ons soms soos verdwaalde reisigers voel wat nie weet wat kant toe nie. Dat ons kan weet, God is in beheer, U is God, en by U is die onmoontlike moontlik. Maar Here, nie net in die wereld, maar ook in ons eie lewens. Sterk daar ons geloof, Here, openbaar U self in U mag en die heerlikheid aan ons. In die naam van Jesus die Koning. Amen. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig voor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig aan jou toe oplig en aan jou vrede gee. Amen.